Spend the day with us. Waar gaan ons? Ek weet nie Ek ook nie. waar die pad ons vat. Maar hier gaan ons. So ons is nou eers by die petrolstasie waar Eddie vir ons petrol gooi en dit reën. Dis regte grey sky UK weer vandag. But we'll survive. Jy gooi jou petroltjies en dan vertrou hulle jou om daar binne by die winkel daar jou petrol wat jy nou net ingegooi het te gaan betaal. En dan gaan ons 'n bietjie Tesco toe. Want Eddie gaan vanaand weer vir ons daai lekker air fryer steak video maak wat julle so gelove het. So ek sal hierdie keer vir julle die video in detail maak, want ek weet julle almal het gesê, hoe lyk as hy gesny is, hoe is die steps? So ek het nou nie nou die dag al die steps afgeneem nie, maar ek beloof vandag neem ek al die steps af vir julle. Maar eers, kyk my mooi baadjie. Dis 'n Zara baadjie. Check hierdie kappie. Dit is nou vir hierdie weer. Check, hy kaps, hy het so knippie wat jy terugknip. Seker so. En dan as dit nou reën, dan het jy jou eie sambreel. Sien? So. Dis 'n Zara baadjie wat ek by Vinted geshop het. Ek love thrifting. En hier kom Eddie. So nou gaan ons Tesco toe. Hoi, chocolates. Okay. Goue servette vir ons Kersfeestafel. Dis my tema hierdie jaar. En Kersfeeskrukkers vir die tafel. Koriander vir vanaand se steak. Mushrooms vir 'n mushroom sous. Room vir die mushroom sous. En dan die Master Air Fryer draaier kry vir ons steak. En dis die prys van die steak vir die wat wil weet. Steak. Wat vat jy? Nee, dis ramp, ek soek so. Twee en vat. Ons het mos nou klaar planne vir Kersfees, maar die kan lekker wees vir ou Kersdag. Ja, maar daai is Hæ? bietjie kleiner. Mooi. Ja, dit is wat kleiner. Maar dan vat ons twee. Dan kan ons die Maar maak. ek mag my dan 'n ramp vat. Ja. Dan vat ons so een vir ou Kersdag. Maar waar is die- Nee, maar 'n ramp vat. Ja, ek mag my 'n ramp vat. Gewoonlik is dit 'n sirloin, maar nou is dit 'n Hierdie, thick ek gaan cut hierdie ene vat. rampsteak. Wys ons jou steakie daar. It looks nice, bra. En hy is 10 pond vir die steakie. Afhangend van exchange rate is dit 200 en iets rand. Dink jy nou ons moet een van daai vat vir Kersfees? Ag, die dag ou Kersdag. Twee vat, een vat. Hierdie is absoluut my gunsteling kaas. Ek hou meer van die truffel een. Maar die lyk vrot lekker. Die truffel een maak die lekkerste kos en pasta. Hierdie is die lekkerste kasies saam met 'n koekie. Oh my word, jy bak hom in die oond. Dis vrot lekker. En hierdie is 'n moed oor Kersfees. En natuurlik elke kasie het 'n koekie nodig. En kyk waar is Eddie? Hy is vir die kos, middagete. Wat is vir middagete? Seker maar sushi, ja. Ek gaan die crunchy chili salmon en avo roll vat. Kan jy daai een vat? Ja. Oh, that looks nice. Nice. En dan gaan ek vir Kylie dieselfde een vat. Lekker, ja man. En nog een vir Eddie. Okay. En natuurlik, saam met die brandy cream is hierdie 'n moed. Ek verloor heeltyd vir Eddie. Hier is hy alweer. Wat soek jy nou? Wat het vir broodjie? Wat se broodjie? Sourdough. Oh, okay. Maar jy moet room vat saam daai. Ek het brandy cream daar. Brandy cream saam daai. Sien. Vanaand saam die steak. Ah, nice. Sourdough broodjie. Kom vir steak en dan gaan jy met 'n trolley huis toe. En kyk vir die ouetjie. No, no sugar, no caffeine. Okay. Dis maar praat. Hoe proe dit? I don't know. Is jy honger? Ek is doodhonger. Wat het jy nou daar ingesit? Chips. Pringles. Daai Daar is Coke. sulke blikkies vir. Dis dan. Gingerbread Pepsi. Ek kan nie dink is lekker nie. Proe dit soos Pepsi of proe dit soos gingerbread? Nee, so dors soos ek nie.